Baie beter as dit. Jy het net soveel meer voordele as 'n Facebook, maar vir nou kan ek net vir julle verduidelik soos asof dit 'n Facebook bladsy is. En sodra jy opkom, dan sal jy sien hier is jou profiel bo op die regterkant. So hierso kyk jy wat het gebeur. Hier is jou notifications. So alles wat gebeur het vandat ek laas keer opgelog het, kan ek hierso sien wie het wat bereik, wie het wat gesê. So hier is al die notifications wat jy gekry het. En dan hier is my messages. So elke ou kry persoonlike boodskappe. Dit werk soos 'n WhatsApp boodskap binne in die platform. So jy kan met mekaar privaat boodskappe stuur. Hier is 'n nuwe enetjie wat ek van Estelle gekry het. Net om hallo te sê en so aan. En dan het jy nou opgevang. Nou het jy opgevang, jy het klaar gekyk wat jy nodig het om te kyk, jy het gesien wat jy nodig het om te sien wat jy nog gemis het. En dan gaan jy hierso land by welkom by Skouerski hier in die onderkant, as jy hier aan die linkerkant kyk. So dis hoe dit lyk. Hier is 'n tab, dit sê brosjure. Hier vooraan nou net vir jou vertel wat gaan aan by Skouerskuur. Bietjie van who we are, what we do en hoekom ons bestaan en so aan. En wat is ons mission en ons vision en so aan. Verder het dit baie mooi opgestel. Julle kan gerus daar deurlees. Daar is 'n nuusblad waar elke lid van Skouerskuur kan sy advertensie plaas om, julle weet, elke week doen ons dit deur die WhatsApp groep. So ons gaan probeer die WhatsApp groep op die ou einde gaan ons dit probeer vervang deur hierdie stelsel. So in plaas van om dit daar te stuur dat almal dit sien, gaan dit hier verskyn op die nuusblad. En dan hier is die vorige goedjies wat gebeur het die laaste week. Hierdie het ek geadverteer om vir almal om vanoggend hier dan toe te kom. Dan is daar 'n akademie section. Ferdi, sal jy gou vir ons verduidelik wat ons gaan doen hierso? Gaan net bo. Gaan bo. Hierdie is die bestaande voordele. En jy kan sien netwerkbyeenkomste is klaar beskikbaar. So jy klik daar en dan gaan jy alles leer van netwerkbyeenkomste. Okay, julle gaan nie noodwendig al die administrasie goedjies onder sien nie, maar jy gaan die inligting sien. Nou hierdie wat nog toegemaak is, jy kan sien die oogie is nog bietjie toegeknyp. Ons werk nog aan. Ons moet nog net die teks en die goed klaar skryf. En ons wil graag ook 'n videoetjie oor elkeen van hierdie voordele vir julle daarin sit, soos die gesamentlike bemarking, deel van kliënte, skoue, expos en die aanlyn gemeenskap en julle bemarkingsprofiele. Al die opleiding wat julle gaan nodig hê, gaan julle daar vind. Dan ons toekomstige voordele, die sal julle kan gedophou. As julle hom oopmaak en hy's duidelik, gaan hy opskuif. So, maar hier kan julle net sien, net om julle nuuskierig te maak oor dis wat nog kom. Okay, dan is daar ons komitees. Die netwerkkomitee, die voordelekomitee, ons skakelkomitee. Nou binne daai komitees sal julle 'n fotootjie sien van wie is die gekose lid vir daai komitee, wie staan hom by, wat doen hulle vir jou en waarmee is hulle besig, en hulle kan met hulle klets daar. En as iets spesifiek vir een van die komitees bedoel is, dan kan julle daar vrae vra binne in daai komitee se ruimte. En hier kan ons nou nog 'n hele klomp goed bysit. Soos wat ons vir julle wil oplei en wil vertel hoe lyk dit binne in die Skouerskuur, gaan julle daar vind. Met hier is ons dagboek. Nou jy kan as 'n lid kan jy ook iets dagboek daar. Sit byvoorbeeld jou verjaarsdag in, dan kan ons almal vir jou 'n digitale koekie stuur wanneer jy verjaar. Of as jy 'n spesiale aanbieding het daar in jou winkeltjie of iets, dagboek kom, dan weet ons daarvan. So as op 'n dag klik, dan sal hy sê wat is daar beplan in die hele gemeenskap vir daai dag. Ek wil net gou-gou bylas verder so hierso, kom ons sê dis nou volgende week Vrydag en ons almal wil na die meeting toe gaan Vrydag. Dan kan jy hierso sê dat jy gaan gaan. Jy kan hierso RSVP en ook as jy dit klik, dan gaan hierdie dagboek gaan na jou Outlook toe of jou Google dagboek en dan kry jy ook nou jou normale notifications en so aan. So hierdie ding is gelink dan met jou persoonlike dagboek ook. Mooi. Okay, dan kry ons die kleedskamer. Waar RSVP jy daar? Hierso. Jy gaan so. So tik op die datum. Dan view event. Dan gaan jy sê you're going, maybe you're not going. En dan hierso add jy dit na jou kalender toe. Maar jy het 'n vraag? Is hier 'n koste om hier in te kom? Om hierdie sagte ware op jou rekenaar te kry? Dit kos ons 'n hoop geld om dit te hê. Dit is so. So ja, die direksie gaan besluit, gaan daar 'n fooitjie wees wat elke lid moet betaal. Dit gaan minimaal wees. Thanks. Goed. Dankie. Dan daardie dag ook het ons 'n kletskamer. So hier gaan almal maar net geselsies hou as jy 'n vinnige vraag het oor wie kom môre of oor iets wat jy wil weet, dan kan ons dit almal hierso met mekaar gesels. En dan wat baie nice is is oh, daar's jy nog. Bigger than ever. So gewoonlik is die ouetjies wie groot prentjies het, gewoonlik is die ou wat die meeste aktief is op die site. So jy kan sien Ferdi en hierdie tweeetjies, hulle is almal redelik aktief. That's a great way of doing it. En dan kan jy ook sien waar jy woon, watse persoon is die naaste aan jou en dan ook watse persoon is die beste aktief op die platform. En daar's nuwe members ook. En jy kan klik op hulle, jy kan so hover oor hulle, dan kan jy gaan sê view profile. Dan kan jy gou lees as jy nog nie iemand gesien het nie of daar's iemand nuuts, dan kan jy vinnig daarso gaan lees wat hulle doen. Maar daar's 'n beter plek wat ons geskep het vir jou om dit reg te kry. Net sê daar, jou eie foto is nooit daarop. O ja. So kan jy op jou eie foto. Ja. As ons daarso is, almal het ons gevra ja, want ek wil nou myself sien. Ek wil ook sien of ek nou goed of ek nou baie die platform gebruik en so aan, dan sien ek nooit my eie prentjie nie. Dis omdat dit my profiel is, soos my profiel kan ek net daarso sien, daar bo aan die regterkant. So my gesig gaan nie hier opkom nie, maar almal andersins dan gaan. As ons hier afbeweeg, skouerspier, ledeaksie, dan is daar 'n ledemark. So hierdie is baie nice. Hier kan ons vir Lodi sien. En almal is in kategorieë ingedeel. So daar's 'n gesondheidskategorie, opvoeding en opleiding, herstel en onderhoud. En dit is hierso waar almal jouself gaan adverteer, waar jy gaan jou profiel opsit. As jy 'n video het van jou produk, kan jy dit daar adverteer. Klik ek gou 'n bietjie hierso. Daar. Ja, klik op. Nou, dit kan jy sien, Jacoba en André, klik die video. Jy gaan nou nie klank hoor nie. Maar as hulle eerste poging en ons gee vir hulle hande klap af hoor. Hoekom is die klank, wat het, daar is 'n manier wat ek sal jou kan wys om die klank op te kry. Ons sal later waar jy met dit. Ja, maar daar is, jy kan jou video. Ek kan gou vir jou sê, daar vertel ou André hoe druk hy lemoensap uit en kry dit in die bottel en vries dit wat jy lekker maak. Dit is sonnig by julle. Sonneblom staan agterop. En so kan julle elkeen 'n video maak of laat maak vir julle en daarin sit sodat die mense julle beter kan leer ken en weet waaroor jou besigheid gaan en so aan. Wys bietjie joune, ja. Dis dit Louise opsit, hare is baie indrukwekkend. Gaan maar deur Louise. So daar's net 'n flyer en hierso is 'n video. Klip maar net, haar begin hy loop. So daar's net soos 'n profile video, maar jy kan jou besigheid se video opsit met jou produkte, wat jy bemark en hoe jy dit reg kry en so aan. Dis vir my uiters interessant wat julle al hierdie Afrikaans Engels